is hier een van die baie oulike girls wat 'n ou soek. Ek wil jou graag voorstel aan Dirkie. Jy het hom vanmôre gesien, ons het spesiale video klip gehad van hom. En as hier 'n tandarts is, ons soek iemand wat vir my mooi voortand kan maak. Maar Dirkie is regtig soekend en ek het my dit ten doel gestel dat ek hom wil help. Dirkie kan nie alleen in die bediening staan nie. So as jy na afloop van hierdie diens met my wil kom praat, ek wil vir Dirkie help. Ek dink nou regtig waar, dit was baie baie oulik. Ek dink ons media mense, die ouens wat hierdie videoklips vir ons voorberei is regtig super. Ek dink is baie oulik. Ek luister vanmôre na die orkes. Luister na die klank. Alles is regtig so goed. Kan julle daarop amen sê? Ja, ek dink kom ons gee vir hierdie ouens almal 'n harde en 'n goeie hande klap. Dis soms 'n ondankbare werk. Jy sit hier en almal kritiseer jou. Dis net soos die predikant, hy staan hier en almal het iets te sê oor sy tekkies. En wie deur die jare was dit nou maar so, jy probeer jou bes en dan sê die ouens, ag wel, jy weet, was nou nie te sleg nie. Ek dink dit kan beter. En dan vra jy daai ou, jy moet een of ander tyd net 'n aankondiging kom doen hier van vooraf en dan kry jy die rittel tits. Kry jy nie 'n woord uit nie. Is nie altyd maklik om hier voor te staan en iets te sê wat almal se goedkeuring wegdra nie. Julle het nou wel gesien die 17de begin ons met 'n nuwe kursus, 'n nuwe begin. Nou ek sien verskriklik daarna uit. Ek het 'n spesiale spreker wat ook saam met my gaan optree daar, Nathaniel. Ek dink regtig waar dis nou tyd dat ons almal 'n bietjie begin verander. Ek het nou eendag gesit en kyk na Nathaniel. Ek was so 'n paar tree van hom af. Hy was besig om iets te doen daar en ek het my verstom aan die karakter. Elke kort is die rok uit en dan's daar ander klere aan en hy's mooi opgemaak en dis Nathaniel. En terwyl hierdie tafereel besig is om hom af te speel, dink ek by myself, hy het tred gehou met die tyd. Dink nou maar en sê nou maar wat jy wil. Ek wil daardie net vir jou ietsie sê. Is jy nog nie moeg vir jouself nie? Ek ken baie ouens, die 40 jaar wat ek hom ken, lyk hy net dieselfde. Hy kam sy hare dieselfde. Hy dra dieselfde kleertjies. Dieselfde skoentjies. Voel jy tog, man? Kan jy nie verander nie? Wil jy tog nie vernuwe nie vir 'n slag asseblief? Hierdie hele kursus gaan oor hoe om ander skoene te dra. Om na jou klerekas opnuut te kyk. En ek wil julle almal uitdaag om nou hierdie week terug te gaan huis toe. Gaan kyk deur jou klerekas, gaan ruik aan daai klere. Dink van hulle het al so 'n doodsgeurtjie aan. Gooi uit die goed. Hou op fancy goed koop, koop vir jou asseblief ander klere. Het jy geweet alles het al verander in Suid-Afrika? Alles het verander in die wêreld die afgelope 6 maande. Praat nie eens van die afgelope 20 jaar nie. Behalwe die kerk. Kerk lyk nog net so. Almal lyk nog net so. Jy het jou kerkskleertjies wat jy aantrek as jy kerk toe gaan. Ons het nou in die Kaap dit al reg gekry om ons gemeente so te verander. As die deure oop gaan in die oggend en die ouens begin instap en ry jy net Kapertown. Jy kan sien die ouens sit met hulle beachklere in die kerk. Of is dit vir jou nog verskriklik erg wat ek nou sê? Asseblief begin net anders lyk. En ek wil hê julle moet nou teruggaan hierdie week. En gaan jou klerekas verander. En jou haarstyl verander. En jou hare daai. Ek wil nie volgende week asseblief tog mense met grys hare hier sien. Of met swart of rooi hare nie. As jy inkom, kom stel jouself voor aan my. Ek wil jou nie ken nie. Dan kry jy tog vir 'n slag ordentlike skoene. En stovepipes.
Ek maak 'n grap oor al hierdie goed, maar wie wat? Het ek myself al jare terug voorgeneem om gedurig te probeer verander. Ek ry nie sommer 2 maal dieselfde pad nie, as ek nie hoef nie. As ek ergens heen gaan, probeer ek altyd 'n ander pad ry. 'N Mens moet jouself dwing. Paulus praat van die verandering van jou gemoed. Die vernuwing van jou denke. Ek staan vanmôre hier in die voorportaal en hier kom so 'n modepoppie aangestap. Mooi klere. Ek kyk haar, sy het 'n eyeliner. Dis mos wat die opsit, nê? En haar hare is mooi gedaai, sy is nie grys nie. En sy het hangertjies en allerhande bangeltjies aan. En toe sien ek sy is 91. En ek sien hier staan hierdie mooi tannie burger voor my. En ek dink my liewe aarde, maar haar kop het reg gebly. Sy is so helder soos 'n klok. Dit klink vir my sy onthou beter as ek. Sy praat van goeters waarvan ek nie eens meer onthou nie. Wie wat sê dit vir my? Sy tred gehou met die tyd. Ander mense wat ek ken van 90 en 91, sit al met laanverlappe in die ouete huis. Baie mense sê aftree op 65, ek kan nie wag nie, pastoor, ek wil net by die ouete huis wees. Asseblief, hoekom wil jy doodgaan? Hoekom wil jy so lyk soos wat jy lyk? Verander. Vanaf die 17de gaan ons so 'n bietjie praat oor verandering. Ons wil praat van geestelike verandering. Jy moet byhou met die tyd. Jesus het gepraat van ou wynsakke en nuwe wynsakke. 'N Ou wynsak is 'n ding wat hard is, as jy nuwe wyn in hom gooi en die fermentasieproses vind plaas, dan bars hy en die wyn loop uit. Ek het in my jare in die bediening gesien, as jy iets probeer doen in die gemeente wat nuut is, as daar klomp van die ou is wat die Here Jesus nou al 20 jaar dien, dan staan hulle op en stap hulle uit die kerk uit. Is 'n ou wynsak. Amen. Ek hoop nie jy's 'n ou wynsak nie. Gaan bars dan buite en laat die wyn daar uitloop, net nie in die kerk nie. Wees plooibaar, man, wees verander. Wees vir verandering. Wees vir vernuwing. Volgende week sien kom daai ou kleintjie sit 'n spuitfonteintjie op haar kop. Maak iets, doen iets mooi, jy ook. Vanaf die 17de gaan ons so 'n bietjie gesels oor geestelike verandering en vernuwing. Want ons is besig om 'n platform voor te berei vir allerhande interessante goed vorentoe. Hierdie predikant van julle is die mees moderne up-to-date man wat ek ken. Hy het voortdurend nuwe idees. Hy is die een wat besluit het wat ek vanmôre moet preek. Hy sê ons praat oor die stories van Jesus. En ek dink dit gee almal rustigheid en kalmte. Hier gaan nie elke dag iets anders gebeur nie. Hy het koers en hy het rigting en daarom gaan dit goed in hierdie gemeente. Ek wil hê julle, en ek gaan nou afsluit, moet ook asseblief julle ten doel stel, julle het pennetjies daar aangedruk, om 5 jong mense volgende week saam te bring, elkeen van julle. En ons het besluit hier by die einde van die jaar, die ou wat die meeste jong mense gebring het, en ons praat nou van hoe dat ouens, hy gaan 'n kreerpond kry. Wie kreerpond hê? Kom ons doen iets anders. Ons sal moet ons gemeente vernuwe en verjong ook. En as ek van ons gemeente praat, praat ek van elke gemeente in die wêreld. As iemand Pretoria toe reis en hulle wonder waarom moet hulle Sondag gaan deurbring, moet die kinders sê, ons gaan nie na 'n ander kerk toe nie, ons gaan Kolaas toe. Daar sit 'n klomp vernuwende mense. En paar jy kan gaan as jy wil. Jy kan lyk as jy wil. Ek het die ding miskien bietjie ver getrek, want een môre stap ek by die kerk en hier loop ou wraggies.
En dit was seker omtrent nog 3 maande na Kersfees toe, met so Kersfees mis, en so tossel wat hier afhang. En ek dink, waar kom hy vandaan? En ek gaan om toe, ek sê, hallo. Hy sê, jy het ons gesê, ons moet snaaks lyk, ons moet anders lyk. Hier loop hy met sy tossel, en toe ek afkyk, toe loop hy kaal voete. Dit was nou bietjie erg. Want sy toenaals was nie mooi opgemaak, hy het nie reg gelyk nie. Maar asseblief, kom ons verander en ons vernuwe en ons bring ons jongmense, bring jou kinders. En ons maak hierdie plek vol, want onthou, hierdie gemeente moet die toekoms hê. Baie van ons is al has-beens, ons is nou al een keer aan in die lewe. Ons soek jongmense, wat as ek en Ernrich nie meer is en al hierdie ander jongpastore wat saam met ons het oud geword, dan moet daar weer nuwe jongpastore wees, nuwe jongmense wees, en so moet hierdie die geboortesaal wees van 'n jonger generasie. Wie hulle 'n mooi story vertel. En as jy nou by die huis kom, dan gaan lees jy hierdie gedeelte uit Johannes die 11de hoofstuk. Het julle geweet, Jesus het maar net gelyk soos ons? Hy het sulke klere gedra. Hy het nie 'n heilo om sy kop gehad nie, ook nie 'n kroon op sy hoof nie. Hy het immers nie soos 'n koning gelyk nie. Dis ons persepsie soms van hom. Jy dink hy het goddelik gelyk, hy het 'n wonderlike mooi rok gehad, wat koninklik vertoon het. En dis nie waar nie. Hy het in die stof groot geword, in die sand. Hy was soms vuil, soms vol sweet. Sy hare was baie maal deur mekaar. Sy maat ook met hom geraas en gesê, kom eet. Die Bybel sê, vir 'n tyd lank was hy minder gemaak as die engele. Maar daar was iets spesiaal in hom. Die Bybel sê, God deur die Heilige Gees het in hom gewoon. Wanneer mense met hom gekuier en gepraat het, het hulle agtergekom, hier's iets anders. Hy was nog baie jonk, toe sit hy eendag in die sinagoge, en hy maak die skrifte oop en hy begin praat. En almal se monde val oop. Daar was iets anders omtrent hom. Hy was God. Maar hy was ook mens. En dan vertel die Bybel hoe hy ouer geword. En hoe hy by geleentheid na die Jordaanrivier stap en gedoop word. En toe hy uit die water uit opklim, 'n stem wat val uit die hemel en sê, dis my geliefde seun. Die Heilige Gees in die vorm van 'n dui wat op hom kom sit. En van daardie oomblik af, was hy 'n ander mens. Was almal se aandag nog meer op hom gevestig. Die seun van Nasaret was met eens hierdie persoon wat soos 'n magneet almal na hom toe aangetrek het. Daar was krag in sy woorde. Wanneer hy opgetree het, was mense verstom. Die Bybel sê, duisendes het gekom om na hom te luister. Maar wat interessant is, hy was ook kontroversieel. Hy het soms snaakse goed gesê wat mense nie verstaan het nie. Hy het eenmaal gesê, as jy doodgaan, gaan jy in elk geval lewe. En niemand kon die oor en klokkie by mekaar bring nie. Hoe kan jy as jy dood is lewe? Maar Jesus trek die kringetjie toe nouer en hy sê, kom ek verduidelik. As jy in my glo en jy sterwe, sal jy lewe. En hy begin die gordyn vir hulle ooptrek en verduidelik en vertel wat wag aan die ander kant. Vir die eerste maal raak die godsdienst iets aangenaam.
Hy kom nie en hy lê laste op mense van moednies en magnies. Vir jare het ons in die kerke wêreld gepreek, jy mag nie dit nie, jy mag nie dat nie, jy mag nie varkvleis eet nie, jy mag nie die en daardie nie. En ons godsdienst was 'n godsdienst van moednies en magnies. En daarom het baie mense dood eenvoudig net uit die kerk uit verdwyn. Maar Jesus se woorde was aangenaam, dit was mooi. Hy het gesê, as jy in my glo, en jy begin 'n pad met my loop, as jy myne. Jou naam skryf ek in die boek van die lewe. Jy word my seun, my dogter, my kind. Wanneer jy hier tot sien sê, dan vat ek jou saam na jou ewige tuiste, plek van luisterryke heerlikheid. En allemaal wou na hom luister. Jesus was ook 'n mens. Jesus was 'n sosiale mens. Hy het hom nie afgeskei soos baie kerkmense. En soos wat jy soms hoor, mense doen, hulle gaan sit bo in 'n grot, en vir maande en jare mediteer hulle daar, hulle kossies word daarin gebring, hulle word afgesny en afgeskuif van die wêreld en hulle leef hier een kant. En dis nog 'n leen wat ons gepreek het. Hou jou een kant, jy's 'n Christen. En in steede daarvan dat jou lewe lig was, en jy die sout was van die wêreld, het jy daar een kant gesit met 'n holier than thou uitdrukking op jou gesig. Daarom het ons ook sekere kerklike maniertjies aangeleer, soos 'n soort van 'n kleredrag. As jy gepraat het, het jy met 'n sekere stemtoon gepraat, die predikante presies dieselfde, en ons het altyd met die Bybel hierdie houding gehad. En weet jy wat? Jong mense, dink dis dit. Hy weet jy's vals. Hy weet jy's nie eg nie. En Jesus was immers nie so nie. Die Bybel sê hy het by 'n geleentheid 'n huwelik gaan bywoon. En by hierdie huweliksgeleentheid was daar wyn. En toe die wyn opraak en die mense sê, wat gaan nou aan? Toe sê hy, bring vir my 'n klomp kanne water. En hy spreek 'n woord daaroor. En dit wat eintlik 'n bietjie lighartigheid en vreugde gebring het by hierdie wyn, en wat toe nie meer daar was, nie herstel hy. En almal kuier lekker. En almal drink wyn. En almal sê, wow, wie is hy? Die wyn wat ons gehad het, was nogal nie sleg nie, maar hierdie wat ons nou drink is nog beter. Is dit moontlik? Pastoor, al hierdie goeie sonde. Dit was Jesus. Hy het gekom, hy het eintlik die lewe kom lekker maak. Om kind van God te wees en om kerk toe te gaan, is nie, maar het moet wees, dis sondag, dis sondag aand, dis maandag aand, dis 'n kursus, ek wil daar wees, dis lekker, ek is tussen die Here se mense, ek luister na die Here se woord, ek word nie meer veroordeel nie. En ons hele probleem in die kerkewêreld was een van veroordeling. Ek lees nêrens dat Jesus net veroordeel het nie. Jesus het gesê, kom man, kom stap agter my aan. Ek gaan vir julle lekker goed wys. En hier kuier hy by huweliksgeleentheid. Jesus het pelle gehad. Hy het vriende gehad. Het jy vriende? Baie mense skuil hom ons af. Hy sit later alleen op sy eiland, is onnodig. Jesus was 'n sosiale mens. En dan vertel die Bybel hoe Jesus 3 baie spesiale vriende gehad het. Martha was een, Maria was een, en dan het hy 'n vriend gehad met die naam van Lazarus. Die Bybel sê, Jesus het hulle verskriklik lief gehad. So Jesus het lief gehad. Liefde is 'n emosie. Of is jy hierdie emosielose mens?
Toe jy haar die hof gemaak het, kon jy nie genoeg aan haar geraak het nie. Nou het ek groot geword. Pastoor, ek het nie emosie nie. Wie, hoe kry ek kindertjies jammer wat emosielose ouers het? Weet jy, hoekom is baie jong mense vandag op dwelms? Hulle soek nie geld nie. Hulle soek niks anders nie, hulle soek jou liefde. En liefde is 'n emosie. As jy iemand lief het, dan kom jy na hom toe, sê jy, jy is my pel, ek is mal oor jou. Jy druk hom, jy vat aan hom. Jy gee om vir hom. Dis liefde, dis emosie. Jy gee jou hart en jou, jy gee jou wese. En Jesus was so. Jesus was so. Jesus was 'n aanraakmens. Hy kon een kant gestaan het en gesê het, jy is gezond. Maar die Bybel sê, hy het na iemand toe gekom, dan vat hy hom aan sy kop. Of hy vat hom aan sy arm wat nie werk nie. Of hy vat hom aan sy hand en hy tel hom op. Jesus het hierdie liefde gedemonstreer. Het is belangrik dat jy weer na jou kind toe sal gaan en jou kind sal vat. Sê, ek was hierdie week gou in die Kaap, moes 'n draai daar gaan maak. En ek sit in 'n restaurant en ek wag vir my oudste seun. Ek dink amper hy is 6 of 7 of 38, hy is daar ergens, sy ma weet. En hier stap hierdie reus in, hy is langer as ek. En hy gee net so een kyk, en hy sien my daar sit, en hy kom en hy sê, hallo dwergie, en hy tel my daar op, en hy soen my voor almal, en hy plak my terug in my sitplek, en ek sê, hey, is lekker om jou te sien. Ons soen mekaar, ons venters is soenerige mense. As ons by mekaar kom, my oudste broer ook, hy sal hier, amper na sy 80 toe loop hy. As ek ou Leon sien, dan soen ek hom. As ons loop, dan soen ek hom weer. Ek het een keer van kwaad geword op die Comrades, want toe wil hy doodgaan, in plaas dat ek het miskien toegelaat het. Want hy sê vir my, kan nie loop nie, dis hier op die halfpad merk. En ek kry hom verskriklik jammer. En ek sê, wat moet ek doen? Ek sê, het jy al alles goed? Hy sê, het al pille gebruik in die hele lot. Ek sê nou toe, ons moet net nie nou stop nie, want dan sies ons al twee op. Maak het toe jou oor, ek gaan myne ophou, en ek gaan vir jou bid. Ek sê, waar is die pijn? Hy sê, in my lies. Ek kan nie loop nie, ek sien hy loop so. En ek sit my hand so op sy lies, ek sê, Here, maak ons asseblief net nou onmiddellik gezond. En toe ek sê, toe hy sê, oor oopmaak, toe sê, okay broer, ek sien jou later. En daar hol hy. Hy was al uitgerus en aangetrek en gestort, toe kom ek jy sa aangesikkel. Ek het myself beloof en vir hom nooit in my lewe bid ek weer vir hom nie. maar jy sien, dis hoe ons is. Ons is so naby aan mekaar. Ons hou daarvan om aan mekaar te raak en te vat. Jy moet weer in jou kind begin vat. Dra hom rond, man, al is hy 40. Sê vir hom, kom staan het hier in my arms. En ek weet, jou beentjies is nou al din en jy swak, maar dra hom. En sê vir hom, man, jy is vir my baie speciaal. Ek dink as ons net weer kan kom op daar die plek, en dis wat Jesus gedoen het. En toe gebeur daar iets. Hierdie vriend van Jesus raak baie ernstig siek. En die Bybel sê, Martha stuur 'n boodskapper na Jesus en sê, asseblief, kom dadelik. Hy is siek. Nou weet, ons het ook al die jare leuen geglo in die kerk. As jy by die Here is, sal jy nooit siek word nie. As jy by die Here is, sal het altyd net goed gaan. As jy by die Here is, sal het altyd finansieel oorvloedig wees met jou. En is alles leuens. Hier was Jesus se beste vriend en hy word siek. Onthou ons staan in 'n gebroke wêreld. Ons almal, of jy dit nou wil weet of nie, is eintlik gebroke mense. En al hierdie onheile gaan ons tref. Maar God is daar om ons by te staan die oomblik wanneer hierdie onheil ons tref.
Maar Jesus doen iets verskriklik snaaks en ek kan dit nie verstaan nie. Die Bybel sê hy reageer nie op hierdie boodskap nie. Het dit al met jou gebeur? Jy's in 'n krisis. Jy stuur 'n boodskap en sê Here help my en dit lyk asof daar by God geen opmerksaamheid is nie. Dit lyk asof God nie hoor nie. Dit lyk asof God sy rug op jou gedraai het en so maklik om die duiwel en dan sê hy man, God het nie sy rug op jou gedraai nie, daar is nie 'n God nie. Jy raak kwaad. Jy begin 'n vinger na hom wys. En sê al hierdie goed is leuns in elk geval. Ek het my lewe vir hom gegee, ek het my alles aan hom gegee. Waar is hy nou? Nou dat ek hom nodig het. Jy sit dalk hier met drif in jou hart. Jy sit hier en jy's ongelukkig, jy's ongemaklik met God. Jy's dalk kwaad. Ek het my ma verloor toe ek haar nodig gehad het, my pa, my kind. Ek het by hierdie graf van my kind gestaan en gevra waarom en hoekom. En is een van ons fancy woorde, waarom? Hoekom? En jy sit God op die spot, hy moet hier by jou kom staan en vir jou verduidelik waarom. Wie dink jy is jy? God het nie nodig om dit te doen nie. Hou op met hierdie goedkoop vragies van jou. God is God. Hy sal besluit oor jou lewe en oor my lewe. En al verstaan ek niks, dan hou ek in elk geval aan hom vas. Baie jare gelede met die Volvo alleen wedvaart om die wêreld, het al hierdie seiljagte in die Roaring Forties beland. Dit het sleg begin gaan, die water het oor die seiljagte gespoel. Baie van die mense het onder die lyke ingegaan, soos Bertie Reed, en hy toegemaak. En dan vertel hy hoe hierdie seiljag van hom kop en stert geslaan. Die maspale, alles is gebreek. Maar daar was een Italianer wat arrogant genoeg was om buite te staan en te sê, ek glo, ek sal dit maak, ek gaan wen. En in steede daarvan dat hy hom vasgemaak het aan sy boot, het hy dit nie gedoen nie. Die water het gekom om afgeslaan en Soldini het weggespoel en hy is nooit weer gesien nie. Sy skip baie, baie lank daarna gekry. Moenie arrogant wees nie. Moenie dink jy kan alles doen nie. As die storm kom, hou vas. As die storm kom, klim in die boot en maak die lyke toe en sit daar. Jy het nie meer beheer nie en jy weet dit. En daar kom in ons allemaal se lewe so 'n tyd dat jy nie meer beheer het nie en jy weet nie watter kant toe nie. Hou op om God dan te verkwalik vir hierdie situasie. Sê vir hom, Here, ek weet nie meer nie, maar help my asseblief, staan by my. Sien my deur hierdie krisis. Jesus gee nie om nie. Tot Petrus en Johannes kom later na hom en sê, wat gaan hier aan? Ons moet onmiddellik Betanië toe gaan. Lazarus is siek, hy vir wie u lief is, u naby vriend. Ek kan nie vir jou sê hoekom God nie antwoord nie. En geen predikant is so slim dat hy al God se antwoorde het nie. En moet ook nie al hierdie goedkoop profete glo, wat nou jou toe kom en vir jou sê, dit gaan gebeur en dit gaan gebeur en dit gaan gebeur en dit gaan gebeur met jou nie. Hulle is baie maal net waarsêers. En baie van hierdie ouens kom in elk geval net om die geld uit jou sak uit te kry, want die oomblik as hy vir jou begin vertel, hoe gaan jy mense gezond maak en hoe gaan dit en dat en daai gebeur, dan begin jy gee. Moenie goedkoop met God probeer omgaan nie. Moenie maak asof jy God se gedagtes ken en wat diep in sy hart aangaan nie. Moet jou nie op daai terrein begewe nie. God is God. En jy is net 'n gebroke mens. Maar die kerk is die plek waar die maklikste mislei word in die hele wêreld. Die kerk en sy mense is so gullible. Hoekom hardloop jy agter elke ding aan wat lyk na 'n wonderwerk? Hoekom hardloop jy agter elke ding aan wat lyk na 'n profeet of 'n profetes? Hoekom het jy dit nodig? Ek het nie sulke goed in my lewe nodig nie. Jy hoef nie na my toe te kom en sekere goedjies oor my te profeteer om my te laat lekker voel nie. Ek het 'n verhouding met God.
En as jy nie 'n verhouding met God het nie, werk aan jou verhouding met God. Ek verstaan nie en ek sal nooit weet hoekom God seker goed nie antwoord nie. En hier's Jesus en vir 2 dae steur hy hom nie daaraan nie. En dan op 'n môre word hy wakker en hy sê vir sy disippels, kom, pak julle goedjies, ons is nou op pad. En ek dink die manne kon het nie verstaan nie, hoekom tree hy so vreemd op? En hoe lank hulle geloop het en waar hulle was, sê die Bybel nie. Maar die oomblik toe hulle in Betanië kom, toe was Lazarus al 4 dae lank in die graf. En die Bybel sê het al geruik. Jy kom dalk al 4 jaar of 14 jaar of 40 jaar met jou probleem saam. Jou probleem ruik al. Jy het al 100 keer voor God gehuil, jy het gevas, jy het gebid, jy het enige ding gedoen, jy het na die profete geluister, niks werk nie. Hoekom? Ek weet nie. God is God, hy hoef nie vir jou te sê nie. En dan gebeur iets interessant. Toe Martha hoor, hy's op pad, en iemand sê, hy staan by die tuinhekkie, toe spring sy op en sy hart loop na hom toe. Sy druk hom. Sy sê vir ons lekker te sien. Ek is so bly jy is hier. En iemand sê vir Maria, Maria, hy's hier buite. En Maria sê, luister, ek wil van hom niks weet nie. Daar was 'n tyd toe ek 'n duur klomp salf op sy kop omgekeer het. Ek het gehuil by sy voete. Ek het met my hare het ek sy voete droog gemaak. En dis hoe hy optree teenoor my. Voel jy ook so? Jy het jou lewe gegee, jy het jou alles gegee. En is dit wat hy doen aan jou? Wat se God is dit? En die Bybel sê, sy bly sit in die huis met 'n dik mond. Is jou mond dik vir God? Moenie gek wees nie. Ruk jouself reg. Val op jou aangesig voor die Here en sê, Here, ek verstaan niks wat hierdie afgelope tyd aangegaan het nie, maar ek vra, vergewe my. Ek is 'n dwaas. En Jesus kom in die huis en hy sê vir hallo Maria. En ek dink hy het na haar toe gestap en haar gevat. En die Bybel sê toe begin Jesus huil. Is dit ongelooflik nie? Kan jy nog huil? Hy het empatie gehad met haar. Jy dink God voel niks vir jou. Maar God sien jou raak en God huil soms oor jou. Hy huil saam met jou. Hy voel saam met jou. En hy sê, Maria, ek verstaan. En vanmôre kom staan hy by jou en hy sê, ek verstaan. Ek weet jy is seer, maar ek verstaan. In die kortste teksie in die Bybel, Jesus het geween. Het moes nogal aandoenlik gewees het. Hier hardloop trane oor hierdie man se wange. En Maria het nogal die audacity om vir hom te sê, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Sy is nog steeds vol lelike goed hier binne. Hou op om God te beskuldig vir alles. Hou op om beskuldigings rond te slinger na mense rondom jou. Jy's die rede. Jy's die een. Ek het 'n familielid.
Hulle het alles verloor. Elke dag as ek haar sien, sê sy vir my dieselfde ding, dis sy skuld. Dis sy skuld. Dis sy skuld. En ek het al alles probeer, en ek dink haar laaste woorde, en ek sal dit op haar grafsteen sit, dit was sy skuld. Moenie so wees nie. Vergewe. Draai om. Stap 'n nuwe pad. Van vergifnis. Van vernuwing. Verander jouself. God gaan dit nie doen nie. Jy moet dit doen. Waar het jy hom neergelê? Hy lê hier buite in 'n graf. Kyk daar, daar. En Jesus sê, kom en stap. En hy kom by die graf en hy sê, vat daai klip weg. En hulle rol hom weg. En daar, ergens daar binne, lê hier die gebalsemde mens. En die Bybel sê, hy gaan staan daar en hy roep. En hy sê, Lazarus, kom uit. Die Bybel sê, het met 'n groot stem geroep. En die volgende oomblik is daar 'n beweging in die graf. En hier, met grafdoeke aan, kom iemand uit die graf uitgekruip. Ken, dink hoe skokkend moes dit wees. Ek dink 'n klomp mense het weggehol. Nog nooit het hulle iemand sien opstaan uit die dood nie. Maar dit wil ek vir jou sê. As Lazarus nie by sy naam geroep was nie, het die hele begrafplaas opgestaan. Maar daar gaan 'n dag aanbreek, sê die Bybel, dat hy self met die geroep van 'n aartsengel sal uitroep en sê, staan op! En almal wat in die grafte was, sal opstaan. Elke partikel van jou liggaam, van jou materie, gaan by mekaar kom, en jy sal opstaan, 'n nuwe mens, die koning tegemoet. En die eerste ding wat ons altyd almal sê, dis 'n leuen. Dit kan nie wees nie. Kom, ek vertel jou 'n mooi story. Ek het geboer met sywurms. Sywurms, maar akelige ding, nê. Kruip so wit en swart wurm. Ek het in my ou Bybel so goue hartjie wat 'n sywurm vir my gesy het of gespin het. Ons het so op 'n kartonboksie geplak. Sit jy hierdie wurm daar op, en hy spin vir ure en dae totdat dit klaar is. Dan haal jy die kartonnetjie uit, sit die wurm neer en daai ding bly vir ewig. Ek het hom seker nou al, ek gaan nie sê hoe lank nie, weet julle hoe oud ek is. Maar daai lelike ou wurm kom op 'n plek op 'n dag dat hy besluit, ek het genoeg gehad. En hy gaan na 'n plek en hy begin homself toespin. En jy kom op 'n môre daar en hier lê 'n kokon. En jy soek die wurm en jy sien hy's gone. Hy's binne in daai kokon, hy's in 'n graf. En so hou ek hierdie graf vir weke en maande dop. En vir my was dit skokkend. Een môre kom ek by hierdie skoenboks en ek kyk. En ek sien in daardie kokon is daar 'n gaatjie. En het lyk asof iets beweeg in die kokon. En ek het lank gestaan en ek sien hier kom 'n dingetjie uit die kokon gekruip. En dis nou die waarheid. En die volgende oomblik kom sit hierdie dingetjie hier buite op die kokon en my mond hang net so oop. Hy kom uit 'n graf uit. Hy was lank dood. En ek kyk om, en ek kyk om. En ek sien hierdie dingetjie raak droog, en die volgende oomblik begin hy sy armpie so maak. En die volgende oomblik sit die mooiste vlinder wat ek in my hele lewe gesien het, op hierdie kokon. Daar het 'n wurm daar ingegaan, en hier het 'n vlinder uitgekom. Jy sal so eendag in die graf ingaan. Maar wanneer jy uitkom, het jy 'n nuwe, 'n hemelse liggaam. Dis wat die Bybel sê.
En hy vlindertjie het sy vlerke net so paar keer so gemaak. En hier begin hy vlieg. En so sê die Bybel, gaan ek en jy die Here tegemoet in die lig. Is dit nie ongelooflik nie? Wetenskaplik kan ek dit nie verklaar nie, ek weet nie hoe nie. Ek weet nie hoe word 'n perskepit 'n perskeboom nie. Ek verstaan nie hoe word 'n mieliepit wat dood is 'n mielieboom nie. Maar hy doen. Ek glo elke woord wat die boek sê. En Jesus kyk hom so. En hy draai na die mense en hy sê, maak hom los. En laat hom gaan. En dis ons tema. Stuur hom. Laat hy gaan. En hier sit vanmôre 'n klomp mense. God het jou al hoeveel maal, op hoeveel maniere gehelp. Weet jy wat sê vanmôre? Kom, staan op. Ek stuur jou uit. Moenie 'n pastoor probeer wees nie. Moet ook nie met teologiese taal probeer praat nie. Gaan vertel net vir die ouens by die werk, op universiteit, op skool, hey, het iets met my gebeur. Die Here het my uit 'n situasie gered. Is jy in so'n situasie, God wil jou red. En julle wat hier is, die uitgestuurdes van God, as elkeen van julle net een ou gaan vertel en sê, en jy, ek kom haal jou, jy kom nie alleen, ek kom haal jou volgende Sondag, en jy moenie kerksklere aantrek nie, trek vir jou jean aan en tekies, vandag in hemel toe. Met gewone batas gaan jy dit nie maak nie. Kom saam en kom luister na my pastoor. God gaan met jou praat. Kom ons allemaal sluit ons oë en ons buik ons lippe. Here, dankie vir die eenvoud van die evangelie. Dankie dat ons as uitgestuurdes kon luister. Help ons om te verander en te vernuwe in ons denke, in ons lewenspatrone, in ons manier van praat, ons manier van lewe. En Here, ek gaan nou vir mense bid en ek vra dat jy hulle opnuut gaan vernuwe en laat. En ek wil niks snaaks doen of vra nie. As jy by my gebed ingesluit wil wees, staan nou net op jou voete, net daar waar jy staan wil ek vir jou bid. As jy wil hê God met jou vernuwe en jou verfris, en wie iets niets vir jou doen, staan gou op. Kom. Ek gaan vir jou bid. As jy dit nie nodig het nie, en jy wil die ou laam verlappe oor jou hou, bly net daar sit. Maar as jy verfris wil word deur die wonderlike Heilige Gees, staan op, net daar waar jy is, gaan vir jou bid. Dierbare Jesus, u sien wat hier aangaan. Kosbare Heilige Gees, u is die een wat mense in hulle hart aangeraak het. Ek wil bid vir 'n vernuwing, vir verandering. Ek wil bid dat U ons as uitgestuurde sal help om met 'n vars woord, 'n vars boodskap, met vars idees na 'n moe wêreld te gaan. En dat die woorde wat ons spreek soos klokkies sal lui in hulle hart, in hulle kop, en dat hulle sal sê, ek wil ook so wees. Ek roep u onmisbare seën op hulle af.
Ek roep u verfrissende Heilige Gees oor hulle af. Dankie vir hierdie gemeente, vir sy mense. Dankie vir hom en sy vrou wat u vir ons gegee het om ons te lei. Help ons om 'n verskriklike impak te maak reg oor hierdie stad. Nie dat ons op die skouer geklop kan word nie, maar dat mense lewens verander kan word deur ons lewe. Ek bid dit in die groot naam met danksegging en almal sê amen. Prys die Here. Baie dankie.